Goeiedag. As jy 'n sitrusboer is, kan ek vandag vir jou demonstreer en vertel hoekom skadunette 'n noodsaaklikheid is om optimale winste te wys. My naam is Andrei. Ons is vandag by SVS Boerdery in Magaliesburg. Vandag gaan ek vir julle wys wat die verskil is tussen 'n oop land en 'n land wat Nitec Spectranet op het. Hierdie land is 24 hektaar. Hy is presies in die helfte gedeel waarvan daar 12 hektaar onder skadunet is en dan die ander 12 hektaar is dan 'n oop land. In moderne sitrusproduksie gaan hoë profijt en volhoubaarheid hand aan hand. Insetkoste raak al hoe hoër. Klimaatverandering is onvoorspelbaar wat 'n groot impak het op jou sitrusboerdery. Boere is onder baie hoë druk om topkwaliteit vrugte te lewer, terwyl hulle meer effektiewe hulpbronne moet gebruik. Een van die mees effektiewe hulpbronne om optimale resultate te kry is Nitec's Kode 20 Spectranet. Kode 20 Spectranet is spesifiek ontwerp vir optimalisering en benutting van grond, water, arbeid en vir 'n verbeterde oes en 'n hoë vrugkwaliteit. Die twee grootste probleme wat 'n sitrusboer in die gesig staar, is haal en wind. Wanneer jy jou lande toemaak met Spectranet, breek jy 45% tot 50% van jou windspoed af, nommer 1. Nommer 2, jy gaan geen haalskade hê op jou vrugte nie, wat ook sodoende dan help vir uitvoere en vrugkwaliteit. Deur Kode 20 Spectranet te installeer, kan boere effektiewe versagting op hulle lande en hulle vrugte uitoefen. By vorige kliënte waar hulle op 'n oop land van 45 tot 65% uitpakpersentasie bereik het en 'n jaar daarna Spectranet geïnstalleer het, tot 95% uitpakpersentasie bereik. Spectranet skep 'n mikroklimaat onder die nette wat help met waterbesparing, absorbering van voedingsstowwe en verdamping. Nitec het meer as 60 jaar se tegniese ondervinding met agrinet sisteme wat kan help met maksimum opbrengs, volhoubaarheid, gemoedsrus en besparing van geld. Ons gaan vandag vir julle wys die verskil tussen 'n oop land en 'n land wat toe is met Spectranet. Stap gerus saam, dan gaan wys ons julle. Ons is nou hier om vir julle fisies te wys wat is die kwaliteit en voordele van bome wat onder 'n skadunethuis staan. Dis duidelik om te sien hierso, geen windskade, geen sonbrand, alles lyk goed, hierdie boom is gesond en dit nou alles deur die mikroklimaat wat hierdie nethuis vir hulle skep. Daar's geen sonbrand, daar's bome wat direk binne in die son is met die nette van bo, so die kwaliteit is duidelik sigbaar. Kom ons gaan kyk gou-gou hoe lyk dit in 'n oop land. Hierso staan ek nou by 'n boom wat in die oop land is. Duidelik kan jy sien die boomkwaliteit verskil. Die vrugkwaliteit is nie dieselfde nie. Die hoeveelheid vrugte is ook nie dieselfde nie. As jy bietjie boontoe kyk hierso, vrugte wat oop is met geen netbedekking, sonbrand. Hy raak duidelik geel as hy direkte son kry. Goed, ek het nou 'n vrug gepluk, gemiddelde vruggie van oopland en van toeland. So hierdie vrug kom uit die boord wat bedek is met Spectranet. Geen merke, geen niks. Hierdie vruggie is duidelik sigbaar. Windskade van blare wat skuur en baie kleiner. So jou kwaliteite is wel in 'n groot verskil. Hierdie sal definitief na die uitvoermark toe gaan wat die boere se sak pas en hierdie sal dalk na die lokale mark toe gaan. So daar's geen ander manier as om Spectranet te gebruik vir jou sitrus. Nitec bied die volgende produkte aan. Kode 20 wit wat vir jou 'n 9% skadufaktor gee. 'n Kode 20 kleur wat deurskynend is, wat 'n 4% skadufaktor gee en dan ook 'n kode 20 swart en deurskynend wat vir jou 'n 12% skadufaktor gee. Vir gespesialiseerde advies hoe om sitrus te verbou onder Nitex kode 20 Spectranet, kontak ons gerus by 011 692 1658 of besoek asseblief ons webtuiste by www.nitex.co.za.